Soos genoem, gesels ek vanoggend met François Strydom van Agbiz. François, baie welkom hier by Grootplaas. Dankie, Mia. Dis vir my so lekker. Kom ons, ek wil sommer net begin deur, ons gaan oor die waardeketting gesels, maar vertel my net eerstens daai verhouding tussen primêre produsente en besigheid as geheel in Suid-Afrikaanse landbou. Hoe gaan dit met daai verhouding op die oomblik? Hoe sterk is hy? Kyk, ja, al ons waarde, individuele kommoditeite wat ons in die waardeketting produseer. Ons het omtrent so 38 na 40 hoofkommoditeite wat ons in Suid-Afrika produseer. En hulle is grootliks afhankelijk van invoere vir die insette. So toerusting, kunsmis, brandstof, chemikalie, feitlik alles word ingevoer in die land en dan die primêre produsent produseer dan. En dan van sy produksie, wanneer meer 50-60% word lokaal verbruik, en dan oor die langer termijn word die res uitgevoer na of die SADC lande toe, Suidelike Afrika lande toe, of na externe bronne toe, jy weet, offshore, buitenkant. So dit is een baie belangrike stabiliserende en een vermenigvuldigende sektor, wat baie afhankelijk is van mekaar. Jy kan nie in isolasie produseer nie, jy het insette nodig, jy het marktoegang nodig, en vice versa. En ek denk as ons die fokus op die waardeketting as geheel ook plaas, dit is een groot waardeketting, dit is veelzijdig, en daar is baie rolspelers, as ek reg? Geweldig baie. So ons het, as ek net die uitvoersyfer vir jou aanhaal, ons voer ongeveer tussen 12 en 14 biljoen US dollars waarde op 'n jaarlikse basis uit. So. Die plaaslike bedryf is 'n massiewe bedryf. Ons gee vir 60 miljoen mense basies drie goed. Ons gee hulle voldoende, bekostigbare en dan ook veilige voedsel, kleding en drinkware. Dit onderskei ons in baie opsigte van die res van Afrika in terme van weet die beskikbaarheid, maar ook van die res van die wêreld in terme van die bekostigbaarheid. Enig iemand wat reis sal verstaan dat ons voedsel en kleding in Suid-Afrika eintlik geweldig goedkoop en bekostigbaar is. So ons is in een eintlike internasionaal unieke posisie dat ons volhoubaar en bekostigbaar veilige voedsel en kleding en drinkbare kan verskaf. Ek denk, as mens ook kyk na die rol wat die regering in die hand wat die regering in landbou het, en dan die hand wat, kom ons sê, privaat ondernemings, die privaat sektor in landbou het. Raak daai twee hande mekaar, hoe gaan dit met daai verhouding? Ja, so ek dink die regering, jy weet, ook net so 'n bietjie konteks, as 'n mens praat van die uitvoerende kant van die regering, met ander woorde, die DG en sy span mense wat elke dag werk toe kom en wie se voltydse werk is dit, dan gaan dit in meeste van die sektore redelik goed. Daar's goeie samenwerking, hulle verstaan dat die omgewing die bedryf nodig het en andersom. Die probleem kom maar by die politieke kant van die regering. Mense wat elke dag werk toe gaan om politiek te bedryf. Dit lyk totaal en al anders, maar wat die uitvoerende kant, denk ek, is daar hoop en kom ons met dippe elke instote by mekaar uit. Ek wil graag weet, as ons kyk op die oomblik na Suid-Afrikaanse landbou, en ek seker jy het een breë prentjie van die sektor, wat is op die oomblik van die grootste uitdagings en areas waar daar behoort aandag gegee te word? Ja, die twee goeders is onomwonde infrastruktuur of gebrek aan infrastruktuur, en daarna verwys ek paaie, spoor, weet, pipeline, brug, havens, daai hele kompleks. Infrastruktuur is geweldig belangrik, omdat ons soveel insetmiddels inbring en ons weer soveel geproduseerde produk moet uitneem. Ja. So die gebrek aan infrastruktuur in Suid-Afrika, en dis nie net beperk tot die landbou nie, dis alle sektore in die ekonomie. Dis die eerste ding, en dan een meer spesifieke ding is die gebrek aan, jy weet, persoonlike sekuriteit wat besig is
om die boerderijgemeenskap geweldig te bedreigen en te benadeel. Ik denk het derde aspect is die geweldige dispariteit aan inkomsten. Je weet, ontstellende berichten wat de mensen lees, hierdie week van een Ooskaapse ma, wat, je weet, haar en haar kinders, omdat zij net niet vir hulle kan sorg. Je weet, haar goeders ontstellen mensen geweldig, want je weet, daar is voedsel, en dit kan toch niet wees dat ons niet op een manier, je weet, zo iemand kan helpen. Ja, en ik denk, als mens aan landbouw denk, het is nogal gereeld in mijn gedachten, die leven wat binnen landbouw is, dit is zo'n levendige sector wat gedierig verander en gedierig aanpas en toets en kyk wat werk nie, maar ook geleenthede in die sector zelf. Nee, dit is toch iets om oor opgewonden te raak, want daar is geleenthede in landbouw. Ja, kijk, die manier hoe je dit nou opgesom het is 100% correct. Het is een dynamische bedrijf waar daar geweldige geleenthede is. En dit is eindelijk een verschrikkelijke bevoorrechte positie waar elkeen van die rolspelers in die waardeketting, weer die meest essentiële ding wat van mensen op dagelijkse basis, hulle moet eet dagelijks, hulle moet aantrek, hulle moet iets drink. So, precies dit wat jy sê, geweldige opwindende geleentheid en vol potentiaal. Ja. Kijk, dit het baie meer met interne landstabiliteit uit te waai as wat jy dink. Ja. Een mens wat gevoed en geklee is, is minder geneig om het onszelf met moeilijkhede te bezig. Nee, ek stem saam met jou. Ek dink ook, as ons nou specifiek die waardeketting as entiteit of as een beweging, want dis wat het toch ook is, dat is verskillende rolle en allemaal spelen verskillende rol, is daar sekere dele van die waardeketting wat dalk moeiliker trek op die oomblik as ander dele van die waardeketting? Ja, ek sou sê, daar is sekere kommoditeite wat op die stadium een bietjie moeiliker trek. Ek weet, die afgelopen 2 jaar het ons citrusbedrijf zwaarder gekry, dit gaan nou met een klein bietjie beter. Ons wolbedrijf het zwaar gekry met die back and claw, die voerkraalbedrijf het tamelijk zwaar gekry. Ouens met wie dit weer beter gegaan het, was die graanbedrijf geweest, die mielieproducenten, die sonneblom, sojaboon, koringproducenten, canolaproducenten, dit weer met hulle beter gegaan. So dan sekere kommoditeite, maar dit is, die boere is gewoon aan, dit is een cyclische bedrijf en ook allemaal wat in die waardeketting is, weet dat dit gaan maar cyclies en je moet op die lang termijn oorleef. Ek dink, die ding wat, en dis nie, weer eens, nie net beperkt tot die landbouw nie. Ons is geweldig bekommerd oor die op regeringsvlak, politieke vlak, je weet wat bezig is om daar te gebeur, en dat daar amper een disconnectie met die gewone publiek is. Ek meen 99,9% van alle Suid-Afrikaners wil net, jy weet, een goeie lewe, een veilige lewe, hulle wil vir hulle kinders sorg. Hulle wil nie hierdie verdelende politiese goed waarmee die regering en ook ander politieke partijen hulle self mee bezig hou nie. So daar's, jy weet, en dit is nogal een interessante ding, as jy baie reis, dan is dit ook nie beperkt tot Suid-Afrika nie. Jy weet, een mens vra amper, als je in Amerika komt, als je in Europa komt, is dit nou die beste leiers wat ons het? Kan dit wees? Dis so wat jy sê, en ek dink ook, en ek weet, jy het onlangs een medieverklaring uitgestuur, oor, as mens bijvoorbeeld praat van die waardeketting, dat mens nie in isolatie net oor sekere dele kan praat nie, want dit kan ook groot ongelukkigheid veroorsaak, nie? Sien, ek dink, en ons het nou allemaal blootstelling gehad aan Malema en sy dysfunksionele uitsprake oor allemaal van ons weet precies wat hy sê en die retoriek waarmee hy bezig is en ongelukkig ook die gevolg. Jy weet, een mens se lewe, ongeacht wie dit is en wat dit is, dis een kostbare ding. En jy kan nie daarmee lichtelike politiek maak nie. En dit is eindelijk dan my standpunt gewees. Ek dink dat ons leierskap nodig het. En dit is vir my geweldig ontstellend. Dat ons president nie opstaan. Jy weet, en hierdie goed sê nie. En dat hy eerder kies
om vir politiese gewin stil te bly oor sekere goed. Dit is 'n gebrek aan leierskap en dan volg dit, jy weet, dan gaan goed van daar af verkeerd. Die Weskus mense sê, jy weet, 'n vis sprot van sy kop af. Mm. Dis maar die Afrikaans daarvoor. Dit is so. Frans, jy vertel vir my, as het kom by Agbus se rol, julle rol in die industrie, ek meen, wat is daai rol op die oomblik? Het hy verander sedertdien, of is julle steeds geanker met wat julle doen? En keer vir my sommer 'n bietjie ook 'n prentjie in dit waartoe julle werk en ook wat julle doen om geleenthede in die industrie oop te maak. Absoluut, dankie Bea. So Agbus is die skakel tussen die primêre produsent. Die primêre produsent is georganiseer in jy weet, goed soos Agri SA, Afasa ensovoorts. Dis boere wat boere sake met mekaar daar bespreek. Ons, wat Agbus is, is die agri besighede wat in baie gevalle produk voorsien aan die boer en dan ook produk neem vanaf die boer en na die verdere verwerking en waarde toevoegingsketting neem. So ons is so min of meer 100 besighede wat in Agbus is, en hierdie 100 besighede hanteer, ek sou sê, tussen 75% en 80% van alle voedsel, vesel en drinkware wat in die res van die waardeketting hanteer word. So ons is 'n baie belangrike skakel. Ons is besigheidsmense en daarom die uitsprake wat ons maak is jy weet, soos ons in Engels sê, evidence-based. Ja. It's based on non-political alliance. Ons is nie polities verbind aan enigiets nie. Ons is nie emosionele en opreiende en aan die kant sit en skree type mense nie. Ons is besig met mense wat op 'n daaglikse basis geweldige groot blootstelling het in terme van ons balansstate, van mense en van verantwoordelikheid. So ons beïnvloed die omgewing. Ons kyk na plaaslike en internasionale omstandighede. Ons kyk om marktoegang te bevestig. Ons kyk na die daaglikse goed wat maak dat boere kan produseer en dat die res van die waardeketting kan werk. So krag, infrastruktuur, beleidsomgewing. Ons sal probeer om te beïnvloed. Ons skakel met internasionale organisasies. Ons is baie betrokke nou by die voortsetting of die moontlike voortsetting van die AGOA ooreenkoms, sodat ons produk jy weet, uit die land uit kan neem. Ons sal ook binne 2 weke met die BRICS-beraad sal ons baie instrumenteel wees. Ons wil verseker dat daar toegang is van produk van enige plek van die wêreld af, maar ook toegang sodat ons produk kan uitvat en lewensvatbare en ekonomiese en finansiële stabiliteit in ons land vestig. Ja. Dit is ons rol en waarmee ons op 'n daaglikse basis besig hou. Ons het elkeen ook 'n real job, so my real job is ek is die baas van Senwes. So dit is waarna ek daagliks kyk, maar ek doen hierdie dan ook namens die bedryf, en ek het ook 'n klomp van die ander bedryfspelers van die maatskappye op my direksie, en dan het ons natuurlik voltydse personeel in Agbus wat elke dag aan hierdie goed aandag gee en op 'n daaglikse basis daarmee werk. Wel, Fransjo, ek is dankbaar as mense soos julle wat 'n oogie oor die sektor hou, en dankie vir jou tyd vanoggend. Ek waardeer dit. Ek hoop jy het 'n baie lekker dag. Ja, dankie vir jou, Mia. Dankie vir wat julle ook doen vir Suid-Afrika en die sektor. Ons is baie dankbaar daarvoor. Ons doen dit met trots. Dankie dat jy vandag ingeskakel het. Ek en jy sien mekaar môreoggend weer. Ek hoop jy het 'n lekker dag en mag dit reën daar waar jou koeie wei. Totsiens.